Hallo, my naam is John Jordan en hierdie is die revamped, nieuwe juiced up version van MK Flits. So dis uit met die TV en is tyd om te get with the program, net hier weekliks. Ons breek die nuus. So dis soms goeie nuus, soms slegte nuus, soms selfs bonatuurlike nuus. WTF. Dan ons hot nuus. En ons het groen nuus. Smoking is a terrible habit that is polluting the atmosphere. And you should stop doing it right now. If you smoke, you're not a nice person. Dan is daar sexy. Okay, wait, I need to pee first. Oh, fuck. So I'm still peeing, dude. Yeah, we're good. Okay, well, you ready? Ek het gedink toch, gaan foto van my wees. En dis internasionaal. All the way from Rome, New South Africa. Peace. But we love Samo. He's got like dry, babes, buds, beers, bitches. En natuurlijk neem ek my werk baie ernstig op. It's pretty cold, so we need to get really warm, so come along with us. En die belangrikste wil ons weet wat jy het om te sê. Jou opinie maak saak. Hi, good day. I want to say hello to my mother, there in Gotham, and my father Jay-Z. Okay, this is my first time doing this, so I'm a bit shy. I've been buying you drinks trying to get some action off. Absolutely friggin' nauseously fantastic. Yeah. You know you're gonna look like a tool on TV. Yes. So hierdie is jou platform waar reels gemaak word om gebreek te word. So as jy nie by die exclusive MK Flits launch party was nie, waar was jy? Ek was daar en hierdie is wat gebeur het. Dit was wild. Hier is jou nuusflitse vir hierdie week. Plaaslike Johannesburgse kunstenaar Evil John is hierdie week opgeneem in die Baragwana Psychiatric Ward in Soweto. Hoekom? Omdat hy eksentriek is. Indien jy nie weet wie Evil John is nie, hy het bekendheid hierdie jaar begin verwerf omdat hy kunst maak uit rommel uit. Evil John se Facebook page. So BG, die mascot van die Johannesburgse dieretuin, het ook onlangs begin tweet. Want dis moontlik vir 'n badger om deesdae te tweet. In sy high-tech enclosure. Hy tweet oor al die ander diere in die dieretuin en as jy hom wil follow, so maklik soos dit. Dis natuurlik 'n latest trend, want diere kan deesdae alles doen. Daar's ook Maru die kat, wat jy kan gaan uitcheck op YouTube. Love katte. Almaru. En indien jy nie gehoor het nie, die antwoord het 'n nuwe band member genaamd Anies. Hy kan gesien word in die music video wat hulle nou die dag gelaunch het, Cookie Thumper. Jy kan hom daarin sien of binne in Jolandi Visser. Maar dis natuurlik net as jy oor 18 is. Want dis 'n bietjie van, jy weet, mag nie kyk as jy nie 18 is nie, maar as jy nie is nie, kan jy dalk net vir die antwoord vra en dan kan jy in hulle volgende video wees, want hulle hou van om kinders te gebruik. En op 'n baie ernstige noot van MK Flits se kant af, wil ons net sê baie sterkte aan Madiba. Ons hoop jy sterk aan vinnig in die hospitaal en ons gedagtes is met jou. En vir nou, hier is ons Jan met die weer. The weather is fucking nice today. I bought me a bike. To drive right in the summer now. But still winter.
the fucking. But today, it's awesome. En nou is die tyd vir What the Flits? Is jou nie story wat jy nie kan glo regtig gebeur het in die wêreld nie. In Michigan het daar biere wat langs aan ander mense bly, obviously want dis kom hulle biere is. Het hulle gehoor die vrou langs aan skree onophoudelik. Wat hulle gedoen het, hulle het die polisie gebel en die polisie gevra om asseblief te kom want hulle dink daar's domestic violence wat aan die gang is. Toe die polisie daar aankom, toe sê knock knock, die vrou maak oop. Hulle sê vir hey ma'am, jy gil. En sy sê ja. Hoekom? Want die ou kon nie op 'n poep nie. En dit was so erg dat sy so hard gegil het dat mense actually gedink het dat sy word geslaan. Oh, man. Koppie is weer terug en vanaf 8 tot 10 Augustus kom al die bewilderde beasts by mekaar in Northam. Check die bands uit. Albeer, straatlig kinders, fok of polisiekar, crash car burn, gangs of ballet. Koskomwise, Manchester Orchestra, Deftones, Robert DeLong en Kid of Doom. So sê vir ons hoekom ons vir jou moet kom kuier by jou campsite by Oppie Koppie. Drop ons 'n mail, mkflits@gmail.com. Verveel jou boerewors jou? Laat het jou lam in die broek? Dan is wonderbaarlike woeste wors. Waarna jy soek. So nou is het tyd een bykie vir jou gossip nies. Lindsay Lohan het haar trailer van haar nieuwe fliek vir ons gewys. Ek weet, ek het ook gegaaf nou. Die fliekse naam is The Canyons. En dan laaste, maar nie die minste nie, ons slim Bieber het gegaan en in 'n emmer gepie in 'n restaurant. Want dis wat jy doen as jy aandag soek. Maar hy kry nie genoeg. Toe gaan staan hy, maak gulp oop, haal goed uit, urineer in 'n restaurant en toe spuit hy vir Bill Clinton. Met spuit. So dis jou gossip nies vir hierdie week. So as jy iets te sê het, comment hier en dan lees ons dalk volgende week jou comment op MK Flats. My genade kan jy glo. Ek sit nog heeltyd beperk. So ons is by die FHM Top 100 Sexiest Women of the Year party en as jy wil weet wat gebeur het, subscribe op die YouTube channel en kyk dit volgende week. Ons sien jou by die bar.